Nou wil ons 'n bietjie harder blyk hier gee aan ook nie snork nie en 'n bietjie van die goed herhaal wat ek nog onthou. Nou sê oom Hans vir ou Hendrik, hy sê, jy weet, ek kon ook nou nie so lank daar by AP en Poppy kuier nie, jy weet. Was 'n moeilikheid, oom. Ja, jy kan maar so sê, ja. Wat het gebeur? AP is winkel toe. En Poppy sit in die bad. Toe het Poppy nou haar toon in die dinges in die kraan se gat gesteek. En toe sy hom in die kraan se gat steek, toe sit hy vas. En toe het sy verskriklik begine gil. En oom het haar seker dan gaan help. Ja, met toe oë. En toe gly my voete en ek val en ek beland hier agter haar blad binne in die bad. En toe oom, nee, toe nou met die vallery, toe ruk die toon daarom gelukkig uit die kraan se gat. Nou Poppy was seker baie bly daaroor. Ja, maar ongelukkig kom Apie toe ingestorm. En op die einde van die episode toe het Maggie nou afgeluister en Poppy gaan navolg en haar toon in die kraan se gat gesteek, jy weet toe. Toe op die einde toe vra oom Hans nou vir Hendrik, hoe gaan dit nou met Maggie se toon? Oom, ek wil nie daaroor praat nie. Ek glo nie hulle sal my hier soos daar by AP hulle so met 'n haelgeweer wegjaag. En 'n ander een wat ek baie goed onthou is nou staan 'n Wimpie in die kombuis en chips sny. Ou Boet kom in, maar oom Hans is ook daar by hom. Nou sê ou Boet, jy is nog so lekker sny die eet ons vanaand vinger en chips. Nee man, ek kyk mos wat hy doen. Ja, so het hy gesê toe hy laas die televisiestel self regmaak. Hy het gekyk wat ek doen. Ek het net nie gekyk of die plaak nog aan was nie. Was ook maar lekker stupid om van nat vloer te werk terwyl ek aan elektrisiteit werk. Ag man, die vloer was eers nat na jy uitgevind het die plaak was aan. Ja, okay. In elk geval my les geleer. Ek Peter weet iets wat ek niks daarvan af weet nie. Waarom oom? Maar kan jy nie sien nie, ek is besig om 'n kompetisie uit te werk. Oupa het ook altyd gedoen oom, maar hy het nog niks gewen. Man, sny jou chips. Ek sal my eie tyd mors. My pensioen sal ek nooit ryk word. Ek wen, maar dis al wat van my oorbly. Wat van steel? Jy bedoel nou so karradio's en so. Net 'n grap maak. Maar stupid grap. Sny jou chips. En my derde gunsteling van Orkney waarmee ek gaan afsluit was regtig 'n skitterende ene. Nou staan Hendrik en Wimpie daar in die motorhuis en gesels. En nou Spike het vroeër beweer hy is met die helm gebore. Nou staan hulle so en gesels en ewe skielik hier kom 'n Spike ingestorm. En jy hoor net, Hendrik, Hendrik, wat nou? Nee, ek gee op, wat nou? David, ek gedink het is 'n aar. Is nou net 'n hengse groot waterpyp en nou is by die hele wêreld vol. Ek sal nooit meer 9 sê ek is met die helm gebore nie. Het om die waterpyp raak gebeur. Ja, Hendrik, asseblief help my, wat moet ek nou doen? Bel die munisipaliteit, hulle sal dit kom regmaak. Oom het nie 'n waterpyp raak gebeur nie. Natuurlik het ek. Kom kyk vir dit my hart vol. Nee man. Wat oom raak gebore het was 'n rioolpyp.